finita. Maestro. Vandaag gaan een ondervinding op de taal. Meneer die kleintjes, wat julle oor 2-3 jaar van nou af. Vandaag gaan we ondervinding. Ja, dus moet ik zeggen, vader, zwaar voor een maasje kan seer krijg. Ik weet, I've been there. Ook voor jou kinders. Ja. Janita. Natalia Maju, Janita Gross. Isana Aji, Cynthia Janita, het ook niet, man. Danielle is moe. Maar sy val beter aan. Hoekom? Nou, ek my rooie hemp is myne. Daar achter. Jo, my is baie groot. Ek sê vir my is die 16 nie. en ook nie. Daar aan die ene daar recht voor. It's fine. Ek twyf vir hulle gaan seer maak, dan gaan my net ook al meer sê. Dan doen jy dit met een smile. Ja. Dan moet ons super vinniger. Ek gaan die kan nie. Weet jy hoekom? Weet jy hoekom gaan jy die kan nie? Want die klaar besluit jy gaan nie. Sander, ek gaan die moet jylle.